Goeiedag. Ons is besig met 'n Bybelstudie reeks wat gaan oor die kenmerke van 'n geestelike volwasse gelowige. Indien jy nog nie die boekie afgelaai het nie, kan jy dit doen by www.bybelstudie.co.za of jy kan die kerkkantoor kontak en een kom afhaal by die kerkkantoor 'n fisiese boekie. Nou, in hierdie reeks probeer ons net video's maak, vir elke week is daar 'n aparte video, en die video's maar net 'n inleiding tot die boekie. So, die idee is om dit te gebruik in jou Bybelstudie, of in jou klein groepie, of waar jy betrokke is, of selfs net om vir jou persoonlik te bedien, in jou stilte tyd. Vandag kom ons by kenmerk nommer 1, en kenmerk nommer 1 gaan oor wedergeboorte. In Johannes 3 vers 3 sê Jesus vir Nicodemus, en hy sê vir hom, dit verseker ek jou, as iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Dr. David Jeremiah het mooi gesê, many Christians have the mistaken notion that eternal life begins when they die, but that's not biblically accurate. Eternal life begins when we are born again into the kingdom of God. In vandag se studie gaan ons gesels en ons kyk na die hele konsep van wedergeboorte. Indien jy nie seker is dat jy weergebore is, of nie seker is dat jy 'n kind van die Here is nie, dan wil ek jou vra om nou na Blaise 17 toe te gaan, en net te gaan kyk na die 5 stappe. Daar verduidelik ons mooi vir jou hoe jou pad met die Here begin, want dit is precies wat wedergeboorte is. Wedergeboorte is jou eerste stap in die koninkryk van God. Baie mense dink, omdat hulle groot geword het in 'n Christelike huis en gebore is in 'n Christelike huis, dat hulle outomaties kinders van die Here is. Maar dis nie waar nie. As jy gebore is in 'n motorhuis, maak dit jou nie 'n motor nie. As jy gebore is in 'n hospitaal, maak dit jou nie 'n drip nie. Nou dit gesê, net so moet ek en jy weet, dat as ek en jy gebore is, is ons gebore in hierdie wêreld, hierdie sondige wêreld. En Paulus maak dit duidelik, dat almal van ons is gebore in sonde. En dit beteken, en dis hoekom Jesus vir Nicodemus sê, hy kort wedergeboorte. Wedergeboorte is wanneer die Here ons vat vanuit die wêreld en uit die vlees uit en hy maak ons sy kind. En dis 'n geloofsdaad wat ons doen. 'N wonderwerk wat die Heilige Gees in ons lewe kom doen om ons God se kinders te maak. Geniet die Bybelstudie saam met jou groep. Die Here seën.